Goeiedag en baie welkom by Insigt, die program waar ons in diepte studie uit Godse woord uit doen. Ons gaan voort met ons studies uit die psalms. En vandag gaan ons kyk na die verlange wat ons na God het, wanneer ons na Sion gaan. Nou ons gaan sien, Sion word verwys na Jerusalem. Dit word ook verwys na daar waar God se huis is, die tempel, en dan ook natuurlik weet ons van die nuwe Jerusalem, wat in die hemel is, en dit verwys oral vir ons na Sion. Het ons nog nodig om na Sion te gaan, of het ek nie meer nodig om by Sion te wees nie? Vandag weer eens saam met my in die ateljee, Ronay Furstenburg, spreekdirekteur van Kompas Pastorale Bedieninge. Goeiedag Ronay, dis goed om jou weer in die ateljee te hê waar ons weer uit Gods woord uit kan saam studeer. En ons is al reeds vir 11 studies. Ja, hierdie is die 11de ene. met die psalms. En vandag gaan ons voort, en maar voor ons begin met vandag se studies, sal jy vir ons open met 'n gebed. Kom ons bid saam. Liefdevolle Here, baie dankie vir die voorreg om weer eens die boek van psalms oop te maak en te vra dat U vir ons sal vul met U wysheid en U leiding en U insig. Dankie Here vir die voorreg om weer in absolute vryheid te gesels oor die liefde van ons Heer, soos wat dit vir ons uitgebeeld word in hierdie pragtige gedigte. Seën elkeen wat hierna kyk, ons vra dit in U naam. Amen. Amen. Nou, as jy vir enige iemand vra, wat is dit waarna jy uitsien? Hoekom is jy in die kerk? Dan gee die meeste mense hierdie antwoord. En dit is om in die hemel te wees. En baie mense sê, hulle kan nie wag vir die wederkoms nie. En hierdie gedeelte van hierdie week wat ons bestudeer is, die verlange na God in Sion. Nou, as ons kyk na Sion, dan word het vir ons verskillende aspekte uitgebring. Want Sion, weet ons, is die stad van God. En dit verwys nie net na Jerusalem, wat hier op aarde was nie, maar het verwys ook vir ons na die nieuwe Jerusalem. So met ander woorde, behalwe dat ons gaan kyk na die fysische, dat hulle verlange het na die Sion, na God waar hy is, moet ons dit heeltyd terugtrek na die verlange wat ons het, om met ons God te herenig wanneer hy weer gaan kom op die wolke, sodat ons kan wees waar hy is. En soos in Johannes 14, wat vir ons sê, hy het gegaan om vir ons 'n plek te berei, nee? En daardie plek moet ons in oënskou neem. So alles wat ons lees, moet ons terugtrek na daardie punt toe. Ons gaan so maak. Kom ons gaan kyk. Psalm 84, en dan lees ons die eerste 4 verse daarvan saam. Vir die musiekleier op die getiet van die kinders van Korag, 'n psalm. Hoe lieflik is U woninge, o Heer van die leerskare. My siel verlang, ja smag, na die voorhoewe van my Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Selfs vind die mossie 'n huis en die swaweltjie 'n nes vir haar, waar sy haar kleintjies neerlê, naamlik U altare, Here van die leerskare, my koning en my God. Welgeluksalig is hulle wat woon in U huis, hulle prys U gedurig. Nou, dis vir ons 'n baie mooi gedeelte hierdie, en die opskrif hier in my Bybel sê, hoe lieflik is U woninge. En hy begin daardeur te sê, hoe lieflik is U woninge, o Here. Nou, kom ons gaan gou dadelik terug, waarna verwys die psalmdigter hier? Want, as ons kyk en ons lees waar ons begin het in Genesis, en vooral waar ons by Exodus begin, waar hulle uitgetrek het uit Egypte, het die Here vir hulle by die berg Sinai, het hy vir hulle 'n opdrag gegee, om 'n tabernakel te bou, 'n huis vir hom te bou, sodat wat? Hy by hulle kan wees. Sodat hy by hulle kan wees. So ons moet daai gedagte hê, die Here wil by sy volk wees. En dit is ook mos wat Immanuel beteken. Immanuel, God met ons. En hier sê hy, hoe lieflik is U woninge. So, die psalmdigter sê vir ons, dis goed om in die huis van die Here te wees. Dis mooi. En
Hoeveel keer kom ons dat ons teestaan, en hedendaagse mense sê, ons het nie meer die kerk nodig nie. Ons het nie meer nodig om naar die kerk toe te gaan nie. Maar dit is van uiterste belang, dat as ons kan, dat ons by die huis van die Here moet uitkom. Want dit is wat die Here met ons speciaal wil ontmoet. So dit is waarmee hy in die gedeelte begin. En dan sê hy daar, my siel verlang, ja smag na die voorhoewe van die Here. En ek sit my net self hier en dink, onthou, hulle verwys nou, tabernakel, tempel, en nou sit ek en dink, smag ons, na 'n lang week se werk, en se gesoog en gesweet, versmag ons ook na die Here. Wil ons ook na sy huis toe opgaan, om nie net met hom gemeenskap te hê nie, maar ook so met mede gelowiges rondom ons. Ek dink die vraag wat ons onsself moet vra, en jy weet, dit is 'n interessante konsep wanneer ons, veral as jy nou so mooi stel, na 'n lang week, en is 'n moe week, is die huis van die Here, die kerk wat jy bywoon, is dit nog vir jou mooi en kosbaar, bloot omdat die Here daar is? Ja. Bloot omdat jy weet op die dag waar jy daar opdaag, het jy voor die tyd die Here se seën op daardie plek gevra en gesê, Here, praat met my vandag, ek gaan na u huis toe, bring vir my 'n boodskap. Wie van u doen nog 'n spesiale gebed voordat jy kerk toe gaan en sê, Here, ek wil vandag 'n ontmoeting met u hê? Want ek dink dit is waar die probleem dalk inkom wanneer ons moedeloos raak, selfs en selfs gefrustreerd raak met ons geloofsaspek, is wanneer ons nie meer selfs as by ons kerkbywoning die mooiheid van die teenwoordigheid van die Here daar raak sien nie, en gaan soek nie, kan ek het so stel. En nou moet ons onthou, as ons kyk na hierdie tyd, die tyd van Israel uit Egipte, hulle is in die beloofde land, nie almal het naby die tempel, toe hy later gebou was, deur Salomo, was naby nie. Maar, nogtans, moes hulle een hele paar keer in een jaar, moes hulle opgaan met een pelgrimstog, tot by Jerusalem, om daar te gaan aanbid. Nou, dit moet van belang wees, om na die Here toe te kan gaan. En nou dink ek net, in hierdie tyd waar hulle was, hulle het hulle moeite gedoen, om 10-1 soontoe te loop, want hulle het dalk donkies gehad, waarop hulle extra goedere moes vat, of kamele gehad wat hulle moes gaan het, maar dit was nie so makkelijk soos ons vandag, wat net in die kar klim rein nie. Ja, dit het ordentlike voorbereiding behels, om jou tog na Jerusalem aan te pak. Maar dit wys vir my, na die verhouding, en ek wil amper sê, help my met die Engelse woord, die attitude, die houding, wat ons het teenoor die Here, dat ons moeite sal doen, om by hom uit te kom. Want dit is waar hy wil hee, wat ons saam met hom moet ontmoet. Dit is vir my, en dit is vir my iets om oor te dink, as ons is hedendaagse christene. Want dit is vir ons so makkelijk. Ons klim in die kar, en dit vat ons gewoonlik maar, dit hang nou af, as ons in die platteland het, is dit redelijk vinnig. Vir julle wat in die stede bly, is dit helemaal een ander situasie, want jylle rij ook maar net 'n paar kilometer, en dan vat jylle het baie langer, maar nog steeds. Ja, dit is nie 'n paar daagse reis. Nee, dit is nog steeds baie, baie van. En nachtplekke, en allemaal wat moet versorg word, wat jy moet sulke reëlings tref, voordat jy daar kan uitkom, nie, weinig keer dit so gebeur. Maar ek dink die antwoord lê nog steeds daarin, hoe kosbaar is die Here se teenwoordigheid by sy huis vir jou, persoonlik, of laat jy toe, dat wie ook al vir jou irriteer of frustreer op hierdie stadium in jou gemeente of in jou geloofsomgewing, laat jy toe dat hulle teenwoordigheid dalk swaarder weeg as wat jy die teenwoordigheid van die Here geniet en ervaar. Dit is 'n baie belangrike vraag wat ons onsself moet afvra. Nou kom ons lees die volgende paar verse, ek in die eerste paar lees, welgelukzalig is die mens wie sy sterkte in u is, so gelukkig is hy, nie, in wie sy hart die gebaande wee is. As hulle deur die droë laagte trek, maak hulle dit 'n fonteinland, ook oordek die vroeë reën dit met seëninge. Hulle gaan van krag tot krag, elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Here God van die leerskare, hoor my gebed, luister tog, o God van Jakob.
O God, ons skuld, kyk en aanskou die aangesig van die gesalfde, want een dag in die voorhoven is beter as 1000. Ek wil liever by die drempel staan in die huis van my God, as om te woon in die tente van goddeloosheid. Want die Heere God is een son en een skuld. Die Heere sal genade gee en eer gee, en hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Heere van die leerskare, welgelukzalig is die mens wat op u vertrou. En hier sien ons, uit die uiteinde van hierdie gedeelte, kom hy beskryf hoe lekker dit moet wees om by die huis van die Heere te wees. Teenoor enige ander plek, as ek sê die tente van goddeloosheid, enige ander plek, by die Heere. En dan kom hy in vers 12 en sê, hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Met ander woorde, die idee wat ek daaruit kry is, as jy na die Heere toe gaan, en jy wil hom graag ontmoet, om hom daar te gaan ontmoet, dan wandel jy reeds in opregtheid teenoor die Heere. En daar is seëninge vir jou in, om na die Heere toe te gaan, om in sy teenwoordigheid te kan wees. Het is my verskriklik mooi dat die psalmdigter skryf en sê, as ek net een dag in die teenwoordigheid van die Heere in sy woninge kan wees, sal dit vir my meer beteken as dat ek 1000 dae kon geleef het. Ja. Dit is basis waarop dit neerkom. Kom weer vir my terug na daardie vraag, hoe kostbaar is die Heere se teenwoordigheid vir jou? Gaan soek jy dit in sy woninge? Gaan sit jy 'n rukkie wanneer jy by die kerk gekom het en in sy omgewing gekom het en maak net jou oë toe en word stil voor die Heere en vra Heere, gee vir my asseblief hierdie diepe besef dat u heilige teenwoordigheid hier met my is. En weet jy dat ons soms moet vra en sê, Heere, maak asseblief alle storms wat in my heer stil. Want jy weet, ons weekse storms dra ons so by die kerkse voordeur ook in, wil ek nou amper sê, of waar ons dan ook al die Heere gaan aanbid, ons dra ons die hele weekse las so saam met ons. En dit is nogal geneig om te weerhou dat ek en jy kan stil word en die stem van die Heilige Gees kan hoor wanneer ons in die woninge van die Heere is. En dis nou juist so mooi waar ons oorgaan na ons volgende gedeelte, die psalms wat praat van Sion. Kom ons gaan na 122 toe, dis een baie kort psalm, maar ons lees die eerste 6 verse daarmee saam. 'N bedevaartslied van David. Ek was bly toe hulle vir my gesê het, laat ons na die huis van die Heere gaan. Ons voete staan in jou poorte, o Jerusalem. Jerusalem wat gebou is, soos 'n stad wat goed saamgevoeg is, waarin die stamme optrek, die stamme van die Heere, 'n voorskrif vir Israel, om die naam van die Heere te loof. Want daar staan die stoele vir die gereg en die stoele van die huis van David. Bid om die vrede van Jerusalem, mag hulle wat jou lief het rustig lewe. En mag daar vrede wees in jou skanse, rus in jou paleise. Met ander woorde, hier word nou iets moois toegewens vir Jerusalem. Hoekom Jerusalem? Jerusalem is waar die tempel gebou is. Met ander woorde, dit is die teenwoordigheid van die Heere. So, hierdie Sion word gebruik vir die tempel, dit word gebruik vir Jerusalem, dit word ook gebruik vir die nuwe Jerusalem. So ons, dit word vir al drie van hulle gebruik. Ja, so ek dink ons moet oppas om nou nie net te dink, maar ons lees nou hier van Jerusalem, so dit het nou niks op ons van toepassing nie. Ons, wanneer ons nou praat van Sion in hierdie studie, dan praat ons van die teenwoordigheid van die Heere in daardie plek waar jy gaan vir aanbidding. Ja, dit is iets wat ons moet deurtrek en sê, want dit is waar ons is. En jy het nou gesê, ons hele week, en ons gaan met ons striebelinge en ons kwaadhede en wat ons ook al het, gaan ons na die huis van die Heere toe. En daarom sê hy in vers 6, bid om die vrede van Jerusalem, vir Sion, nee, mag hulle wat jou lief het, rustig lewe. En dit het ons nodig om ook so te bid vir die plekke van ons samekoms, die Sions waar ons by mekaar kom. Want kom ek sê vir die wat, Jerusalem was nie aldag die aardse Jerusalem, 'n plek waar daar net vrede geheers het. Daar was moeilikheid ook. En nou wil ek amper so vir sê, die nuwe Jerusalem gaan neerdaal na ons toe. Sion is daar waar God is. En as ek het nie mis het nie, dan het in die hemel het daar ook tweespalt begin. Deur 'n sekere engel. Gevalle engel. En hier kry ons die boodskap dat partykeer dink ons as ons daar heen gaan waar die Heere is, dat
alles moet altijd 100% recht loop. En zelfs in hierdie psalm bring het vir my baie mooi na uit, dat ons moet bid vir vrede. Want daar gaan iets of iemand wees, wat die vrede in vijandskap wil verander, wat die vrede in oorlog wil verander. En daarom is het vir ons baie nodig, om soos wat hulle vir Jerusalem gebid het, daar waar hulle Godse teenwoordigheid is, daar waar hulle koning was, daar waar hulle moes opgaan om te gaan aan bid, so moet het vir ons ook wees, dat ons ook bid, dat wanneer ons opgaan om die Here te gaan bid, en die plek wat hy daar vir ons gesteld, vir u gesteld en vir my gesteld, dat ons om daar kan ontmoet. En ons bid ook so vir die toekomende ene, wat gaan kom, so dat ons ook daar in rustigheid saam kan lewe. Ek wil net die aandag vestig op die laaste twee verse van Psalm 122. En hoor net hoe mooi skryf die Psalm digter oor hoekom hy vra vir vrede. Terwille van my broers en my vriende wil ek spreek, vrede in jou. En terwille van die huis van die Here onse God wil ek die goeie in jou soek. Dit is besonder mooi, want hy sê, hoekom wil ek enigszins bekommer oor vrede, daar waar ek my aanbidding wil gaan doen? Jy weet, in eerste plek, soos my man nou gesê het, ons het die probleem met ons dink, wanneer jy in die kerk inloop, moet jy automatisch die hemel daar ervaar. Ek dink ons is onkundig wanneer ons dit, want ek glo die Satan werk die hardste in die kerk. Goed, so ons gaan moeilikheid met tye gaan ons daar sien. Maar, so ver as wat het van my persoonlik afhang, en dit moet elkeen sy missie wees, gaan ek vrede ja nag in my aanbiddingsarea. Hoekom? Terwille van die wat saam met my aanbid, my broers en my vriende. En, hoor hoe mooi is die vers 9, terwille van die huis van die Here onse God wil ek die goeie soek. Hoekom wil ek vrede daar van my kant af bewerkstellig? Want dit is die huis van God. En omdat ek respect het vir die huis van God, daarom wil ek vrede daarin sien en bevorder. So ek dink daar stel ek nou die vraag wat ons eerstens hierdie week vir onszelf moet vra. Is ek die een, wanneer het kom by my aanbiddingsplek, wat vrede bevorder, is ek die een wat het 'n mooi plek maak, omdat die teenwoordigheid van die Here daar is, het ek as persoon nog die respect vir die woning van die Here, om nie myself te hou te wil dat geld nie, maar om die Here wat ons geskape het, te verhef in daardie area. Ja, en in rustigheid daarmee met medegelowiges saam te kan leef. Kom ons blaai na tekst toe in die Nuwe Testament vinnig, wat ook iets daar oor vir ons sê, en ons kry dit in Johannes hoofstuk 13, en daar kan ons kyk, so vanaf vers 34, dit sê daar, 'n nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet wat? Moet lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan sal almal weet, dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Simon Petrus sê toe vir hom, Here, waar gaan jy heen? Jesus antwoord hom, waar ek heen gaan, kan jy my nou volg nie, maar later sal jy my volg nie. En hy het vir hom bedoel dat hy kan nie saam met hom nou gaan, waar hy gaan na die graf toe nie. So, hier kom ons, hy sê, ek geef julle 'n nuwe gebod, julle moet mekaar lief hê. Vooral as julle by mekaar kom, dan moet ons mekaar lief hê. En Paulus skryf op 'n ander plek ook so, ons moet mekaar verdra. Nou, as jy iemand moet verdra, dan beteken dit nie altyd, jy kom so goed met mekaar oor die weg nie. Maar ek dink, hier moet ons leer, dat die huis van die Here moet vir ons een plek wees van rustigheid, van vrede, en waar ons die Here ontmoet. Maar ons moet dit ook so vir iemand anders, wat ook opkom, dieselfde daar stel, om dit vir hulle so te probeer maak, soos wat ons dit wil hê. As ons kyk na Psalm 87 vers 1 en 2, Psalm 87, ek dink kom ons lees 1, 2 en 3. Van die kinders van Korag, Psalm 'n lied, sy grondvesting is op heilige berge. Die Here het die poorte van Sion lief bo al die wonings van Jakob. Heerlike dinge word van u gesê, o stad van God. So, die Here het hier, en as ek het lees daar bo die opskrifie weer, dan sê het Sion die moederstad van volke. Met ander woorde, die Here wil hê, daar moet 'n sekere plek wees, waar hy aanbid word. En ons moet opkom na hom toe. Maar
dit kom ook hier op, dat hy sê daar, hy het Sion meer lief as al die wonings van Jacob. Nou, as jy kyk naar die wonings van Jacob, dan moet jy kyk naar die nageslachte van Jacob. Al hulle grondgebiede waar hulle gehad het. Daar was net een plek in die hele Israel waar daar aanbidding moest plaasvind. En die tempelaanbidding moest plaasvind. En jy kon nie gesê, ja, maar my plek is net so mooi of nie. Die Here het daai plek. Die feit van die saak is, soos Renai altyd vir ons sê, jy moet die Here dien soos wat hy sê hy gedien wil word en nie soos wat jy dink hy gedien wil word nie. Of wat vir jou gemakkelijk is, kom ek las dit by. So hier kom hy en hy sê, hy het Sion uitgekies. Hy het een spesifieke plek uitgekies. Ja, ek kan die Here op enige plek aanbid. Ja, ek kan die Here alleen aanbid. Maar die Here verwag van ons, soos dit ook vir ons in handelinge uitkom, dat ons nie ons onderlinge bijeenkomste moet versuim nie, maar daar by mekaar moet kom, om vir die Here te kan wys, en vir ons medebroers en susters te kan wys, dat ons in liefde saam kan leef. Absoluut, dit is ons plek van voorbeeld. Ja. Vir mekaar, en vir ondersteuning vir mekaar. Ja. So, Sion is een wonderlijke plek, en dit is die plek waar ons streef om te wees. En ons streef moest nou, soos ons nou vraag van die begrip gesê het, na die Nieuwe Jerusalem. Nou, ek wonder net, denk jy, ons gaan vreselijk beklei in die Nieuwe Jerusalem. Dankie Vader, die liewe Vader het gesê, nou lees dit in Openbaring, dat daar sal 'n dag en 'n tyd kom, wanneer hy elke laaste traan sal afdroog, en aan die vorige dinge sal nie eers weer gedink word nie. So ek is bevrees, as ons struwelige mense hierdie kant van die hemel is, gaan ons ongelukkig nou nie die voorreg hê om dit te kan doen, nie ander kwin, en die Here gaan eers weer kom, maar ons gaan dalk nie eers daar wees nie. Ons gaan nie weet, as die liewe mense aan daai kant kan wees nie, want ons gaan nie daar wees nie. Ja, ek dink die groot ding wat ons moet besef in hierdie pragtige studie, is dat die strydbijl wat ons in ons hand ronddra, moet een of ander tyd, as ek myself een Christen noem, moet die strydbijl een of ander tyd neergesit word. Kom ons gaan na Psalm 46, dan lees ons daar een paar verse saam. Ek sal die eerste paar lees vir die muziekleier van die kinders van Korach met een sopraanstemme lied. God is vir ons een toevlug en sterkte. As hulp en benauwdheid is hy in een hoë mate beproef. Daarom sal ons nie vrees nie. Al waggel die aarde en al wankel die berge weg in die hart van die see. Laat sy waters bruis, laat hulle skuim, laat die berge bewe deur sy onstuimigheid. Die stroompies van die rivier maak die Godstad bly, die heiligste van die woninge van die Allerhoogste. God is daar binnenin. Dit sal nie wankel nie. God sal dit help as die dag aanbreek. Dis 'n ongelooflike mooi belofte. Ja, en ons kyk na hierdie gedeelte, en ons moet nie net kyk, excuse het, nou so vir jou sê, wat hulle praat van die beeldspraak, wat hulle hier gebruik, van die aarde sal bewe, en die water sal bruis, dat dit net natuurrampe is nie. Hierdie verwys vir ons na verwikkelinge wat gebeur, tussen mense. En al gebeur dit, die Here is daar. Dis wat hy vir ons sê, vers 6, God is daar binnenin. Dit sal nie wankel nie. Met ander woorde, die stad wat God uitgekies het, Sion wat God uitgekies het, sal nie wankel nie, omdat hy dit uitgekies het en hy self daar is. Ek het hierdie week 'n verskeie mooi aanhaling gelees van 'n skrywer wat gesê het, dis baie belangrik vir ons om te besef dat God se kerk is nie in die moeilikheid nie. Die mense in die kerk is nie moeilikheid. Ja. Daar is een baie groot verskil. Is dit nie precies wat vers 6 vir ons sê nie? Godse kerk sal nooit wankel nie. Godse kerk sal bly staan totdat hy weerkom om sy kinders te kom haal. Dis nie Godse kerk wat in die moeilikheid is nie. Dis die mense in die kerk wat in die moeilikheid is. Ja, is die kinders. Dis Godse kinders wat in die moeilikheid daar is. Daar is hy. So, ons maak een groot fout wanneer ons bijvoorbeeld kyk na, kom ons sê, jy het bykie nou struwelinge in jou kerkomgewing, in jou aanbiddingsplek, om te dink die kerk van die Here het 'n probleem, of die kerk van die Here wankel. Daar was nog nooit 'n probleem met die kerk van die Here gewees, en die probleem lê by die mense. So ons aanbiddingsplekke moet nie 'n plek wees waar daar 'n strydpyl is nie, en het sal slegs neergelê word wanneer ek en jy begin bid vir ons aanbiddingsplekke, en vra vir vrede, sodat die Here kan, want ek wil sê, ek en my man het al gesien, hoe haal die Here 'n strydbuil uit mense se hande uit? Ja,
Dit is baie belangrijk voor ons, dat ons daarna moet kijken en moet weet, dat die Here ons wel kan lei. Maar het is ook baie belangrijk om te besef, weet ons, daar is een ander tekstvers wat sê, haal eerst die splinter uit jou eie oog uit, voor die balk uit jou broerse oog uit wil haal. Die splinter uit sy oog en die balk in my oog. Ja, so hier het ons een verschrikkelijke concept wat ons mee moet redeneer en God wil vrede hê, maar daar is altijd een tweespalt en waar God is, moet vrede heers en ons moet proberen om vrede te maken. Ek wil toch net, kom ons lees vanaf vers 8 die laatste paar, die Heere van die leerskare is met ons. Ons moet het weet, ons moet besef. Die God van Jacob is een rotsvesting voor ons. Nie kan wees nie, hy is. Kom aan, skou die dade van die Heere wat verschrikkelijke dingen oor die aarde bring, wat die oorloë laat ophou, tot bij die einde van die aarde, die boog verbreek en die spies stikken slaan, die strijdwaans met vuur verbrand. Laat staan en weet dat ek God is. Ek sal hoog wees onder die nasies, hoog op die aarde. Die Heere van die leerskare is met ons. Die God van Jacob is een rotsvesting voor ons. En daar herhaal hy weer wat hy van tevore gesê het, dat God voor ons een rotsvesting is. So met andere woorden, ons moet kyk, en wanneer ons na hierdie goed sit, dan sê ons, al lyk dit baie keer vir ons of daar moeilikheid is. In Sion. Die Heere is in Sion. Het is my net baie interessant, dat die psalmskrywer hier vir ons het baie duidelik maak, dat het die Heere is wat oorloë sal laat ophou. Ja. En ek dink die groot, dis interessant dat hy sê dat hy die een is wat die spiese stikken slaan, hy is die een wat die strijdwaans met vuur verbrand. En dan vers 11 wat sê, laat staan en weet dat ek God is. Ek denk, hier is een fysieke waarschuwing vir my en vir jou in hierdie tekstverse. Moet nie die dag wanneer die Heere sy voet dwars neersit en besluit, kyk van hierdie klomp strijdwaans en spiese, hierdie oorloë wat so onder sy kinders heers. Wanneer hy die dag sy voet neersit en besluit, kyk hier, ek het nou genoeg gehad en dit kom nou tot op 'n einde. Dat ek nie die een is uit wie die Heere sy hand een spies gaan moet uithaal, of dat die Heere my strijdwaan moet gaan verbrand nie, want jy weet, toch moet ek aan vir julle sê, wanneer die Heere vir een mens moet op jou knie terugdwing, omdat jy nou nie jou strijdwa wou neerle nie en jou strijdlustigheid wou neerle nie, dan gaan ons met rooi gezichte staan voor ons Heere en in een groot verleentheid staan in ons geloof. Ja, dit is soos hoe ons moet altyd maar nederig genoeg wees om die woord van die Heere te vat, daaruit te kan leer en dit in ons lewens te kan toepas. Maar ons het nou gekyk in die vorige klompie psalms en stikkies wat ons gelees het, het ons gesien dat die Heere is daar, Sion is daar, daar stand vastigheid daar en ons hoort om soon toe te kom en daar te wees. Maar kom ons kyk gou op Psalm 125 en ons lees daar die eerste 2-3 verse. 'N bedevaartslied. Die wat op die Heere vertrou is soos die berg Sion. En Sion was nou vastig en het vasgestaan. Wat nie wankel nie, maar bly tot in ewigheid. Wie? Die wat op die Heere vertrou, is dan soos die simbool van die berg van Sion. Nou, die Sionsberg, het kom nou net by my op, dit is ook die berg wat in twee gaan skeer, as die Heere gaan kom. En dit is waar die Nieuwe Jerusalem gaan neerdaal op die ouwende van die dag. So met ander woorde, hier moet ons besef, dat soos wat die berge staan in ons omgeving, in die omgeving, daar voorbij die berge rij, en hulle sien, en hulle is maar al die jare is hulle daar, en hulle beweeg nie. So op daai metafoor word hier gebruik, dat diegene wat op God vertrou, sal so standvastig wees. Jy sal nie beweeg kan word nie. Vers 2 sê, rondom Jerusalem is berge. So is die Heere rondom sy volk, van nou af, tot in ewigheid. Want die scepter van goddeloosheid sal nie rus op die erfdeel van die regverdiges nie, so dat die regverdiges hulle hande nie sal uitsteek na onreg nie. Met ander woorde, as jy op die Heere vertrou, as jy op die God van Sion vertrou, dan sal jy standvastig wees soos die berg Sion.
Jy sal die beskerming van die Here ervaar en die leiding van hom ervaar. Ek dink dit is wat so mooi is. Want vers 4 sê vir ons, die Here doen goed aan die goeies en aan die wat opreg is in hulle harte. Maar die wat langs krompaaie wegdraai, sal die Here laat vergaan, saam met die werkers van, ongeregtigheid, vrede oor Israel. En dit is my verskriklik mooi die prachtige beeldspraak wat sê, soos die berge rondom Jerusalem is, soos sal die Here daar die laar rondom jou trek. Wat kan vir jou omkeer of laat wankel as die Here self 'n laar rondom jou getrek het? Maar dit doen hy vir diegene wat ten volle op hom vertrou. Dit was goed om weer eens hier saam te studeer uit Gods woordheid. En as jy dalk gewonder het, of dit nog die moeite werd is, om jy God by Sion te gaan soek, dan denk ek ons het vandag weer eens die antwoord gekry van, Amen. Sion is nog steeds standvastig, dit is die plek waar die Heere uitgekies het, waar jy moet kom om hom te aanbid, en waar hy saam met jou wil wees. Baie dankie dat jy vandag saam met ons was, kom ons sluit ons oë saam. Vader in die hemel, Heere, ons wil ook opgaan na Sion, soos wat u ons uitnooi om te kom, soos wat u bepaal het wat ons moet doen. Ons wil ook soos die Sionsberg kan vaststaan, met die wete dat ons op ons God kan vertrou. Dankie Here, dat ons uit die beeldspraak, wat hier vir ons in die psalms uitgebring word, oor die standvastigheid van Sion, nie net die aardse Sion nie, maar ook die Sion, die nieuwe Jerusalem wat geneerdaal op hierdie aarde, waar u kinders gaan laat woon, waar u hulle teenwoordigheid gaan wees, mag ons nou reeds een stukkie van daar die hemel wat gaan kom, hier op aarde, kan ervaar, saam met u, tussen medegelowiges. Dis ons gebed, in Jesus naam. Amen.